Psalm 142 verse 1 tot 8. Dawid roep uit na die Here. Dawid bring sy versigtiging rondom sy vyand wat groter is as hy na die Here. Hy sien geen ander uitweg meer nie. Hy's vasgevang in die situasie. Daar is vir hom niks anders nie en daarom roep hy soos volk uit. Ek roep na die Here om hulp. Ek smeek die Here om genade. Ek stort my klag voor hom uit en vertel hom van my nood. As jy nie meer anders kan nie, bly net God oor. Moenie wag tot dit nie anders kan nie. Moenie wag tot daar nie meer 'n ander uitweg is nie. Ek wil pleit by jou. Roep na die Here in alles wat jy doen. Ook in die goeie en die slegte, in die uitdagings en in die genietinge. Roep na die Here in alles. Ken hom in alles. Weet dat hy by u is, dat hy 'n plan het vir ons. Sien uit daarna. Plaas jou hoop en vestig jou vertroue in God alleen en jy sal gered word.